Die Democratische Alliantie's pas afgelopen federale congres het een nieuwe era vir die partij ingelui. Maar dit het dalk ook ideologische oneenigheid in die amptelike oppositie ontbloot. Sommige politieke ontleders sê die nieuwe handves wat tydens die congres aanvaar is, is een tree weg van die DA'se liberale fundamente. Die waarde handves wat die gesin in die middelpunt van die Suid-Afrikaanse samenleving plaas, is deur Wilmot James en talle ander prominente partijlede teengestaan. When I joined the DA in 2008, I thought I signed on to the key concept of democracy, which is the freedom of the individual and the right to choose. Now, colleagues, families are important, fundamentally important, but families don't define rights. Maar die beswaar is deur die leierskap van die party verwerp en die handves is goedgekeur. It's gone through the organic part of the party and its machinery, so I'm quite comfortable that the views that are put forward in the values charter come from all the members of the party. Sommige ontleders meen dit was alles deel van 'n gesonde leierskapstryd. Ek dink nie dit was 'n ernstige kopstamp nie. Dit was amper of 'n georkestreerde veldtog opponering was wat daar aan die gang was en wat wil maar dit dan weer af en toe 'n bietjie opgehelder het om krities te wees oor die values charter of oor wie nou eintlik die debat oor kyk net oor televisie gewen het. Boysen sê ook James het nooit werklik sy versier op 'n oorwinning gehad nie. Op een manier denk ek, hy het dit vir die DA gedoen, want die partij kry natuurlijk baie groter publisiteit as groter belangstelling, groter legitimering van die inkomende leierskap, wanneer daar so'n strijd is wat tamelijk openbaar is, en wat mense voel hulle is deel aan. Ander ontleders sê, my man het nou die taak om die partij se standpunt oor sleutelbeleidskwessies aan kiesers duidelik te maak. It precisely shows the kind of tension that one is going to have with Musi Maimane as the leader, between that pure liberal stance that is a very big strain within the DA, of course, given its roots, and also the need for the DA to start changing. Die DA beplan om binne die volgende week 'n beleidsdokument bekend te stel waarin hy sy plan vir Suid-Afrika uiteensit. Met die hoop dat kiesers die party in toekomstige verkiesings sal kies om die plan te implementeer.